Goeiedag. Welkom by Voortinvarel. Ek wil van vandag bietjie gesels oor een van die dinge wat baie mense nou begin uh, sien en begin uh, uitvind in hulle huwelike en lewens is dat hulle nie weet hoe om hoe dit wat dit reg is om getrou te wees. Wat dit is om vrou of man te wees. Wat dit is om pa en ma te wees en die kinders groot te maak. Nie se so artikel in Zwane ehm um, oor Zwane wat laas in News 24 hulle sê voor nog voor die 11de April was daar 8764 gevalle waar hulle oproepe gekry het ehm oor wat die violence wat in die huis aan die gang is. Ehm um, vrouens en kinders uh, word word uh, abuse en besoek uh, dat mense nie weet hoe dit is wat dit is om getrou te wees nie. Ouers weet nie meer wat dit is om ouers te wees nie. Hoe om die kinders te dissiplineer en hoe om 'n uh, kontrole te neem in die huis. Ehm uh, ons is gewoond dat die ons kinders net skool toe stuur en die skool doen al hierdie dinge vir ons. En, en nou begin jy sien of jy begin voel wat dit is na soveel jare wat jy die die woord van God uh, vir my het, die woord van God nie in jou en jou haas in in jou, jou lewe verklaar het en dit prakties gemaak het en nou begin jy die die gevolge daarvan sien. En die gevolge is is dat jy sukkel in jou huwelik, jy sukkel met uh, om jou verhouding met jou vrou of jou man uh, gesond te hou. En daarom is daar 8764 gevalle al klaar en uh, dit is nog net voor die 11de April waar eh uh, families en huishoudings so so eh uh, violent geraak het dat hulle die polisie moes bel en dat hulle begin het om die sosiale werkers in te kry om te kom help in die in die huis. As ons die woord van God um, in ons lewens toepas, dan gaan ons nie in hierdie moeilikheid kom nie. Maar die probleem is dat soveel mense het die woord van God nie toegepas in hulle lewens nie. Die nie toegepas in hulle huwelik nie, nie toegepas in Dit word nader wat hulle kinders groot gemaak het nie. En nou sit jy met ons dan sê in Afrikaans die gebakte pere en nou is die moelikheid daar. Kom ons lees en kyk gou na die die woord van God om ons bietjie te help in hierdie tyd wat jy nou basies uitvind dat jou huwelik is onder baie stres, baie druk. Ehm um, het normaalweg verby mekaar geleef en nou kan jy nie meer verby mekaar leef nie nou moet julle mekaar help nou moet julle begin om die huwelik of eh uh, gesond te kry of die huwelik gaan uitmekaar uitval en eh uh, daar gaan lelike dinge in die huis gebeur in die volgende paar weke van lockdown so kom ons kyk wat dit sê hiersoet sê vroue wees aan jou eie man sonderdanig soos aan die Here want die man is die hoof van die vroue soos Christus die hoof van die gemeente en hy is die verlosser van die liggaam en uh, dan gaan hy verder en sê so boor die man sy eie vroue lief te hê soos hy eie liggaam. Wie sy eie vrou liefhet, het homself lief. Want niemand het ooit sy eie vlees gehad nie, maar hy voed en koester dit net soos die Here die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word wat 33 en in elk geval moet elke een van julle ook afsonderlik sy ewe vrou lief hê net soos homself en die vrou met die man eerbiedig. So hier sien ons in die skrif wat die Bybel sê oor huwelik. Eerstens sê dit mans jy moet vir jou vrou lief wees. Wees lief vir jou vrou soos vir jou eie liggaam. Ehm um, en dit sê net soos jy verrs 29 want niemand het ooit sy eie vlees gehad nie maar hy voed en koester dit net soos die Here die gemeente. Wat beteken dit dan as die Bybel sê man wees lief vir jou vrou? Beteken eerstens staan op uit jou uh uit jou bank uit jou uh jou couch waar jy bi sit en begin iets doen en help in die huis. Maak kos, doen iets. Maak koffie, maak tee begin ietsie doen vir jou vrou. Begin haar wys jy is lief vir haar. Deur te help en te doen in die huis. Kry beheer oor die kinders wat rond hardklop in die huis wat mal gaan en begin beheer uit toe toe, toe, toe pas oor die kinders en begin beheer van jou huishouding kry. Uh dit is een van die belangrikste dinge vir mans. Vir as 'n man wat ons kan doen, ons het die ons het daardie authority wat God ons gegee het. Autoriteit goddelike autoriteit wat God ons gee het om ons huishouding te kan beheer en onder beheer te kry. Maar wat liefde ook meer beteken om 'n vrou lief te hê, beteken ook dat jy haar bestudeer, dat jy uitsoek wat vir haar goed is, waarvan sy hou. Ehm um, dat jy al weet dat jy wel hê dat eh dat jy haar jy weet dat jy, uh, jy, uh, jy vra kyk dat jy sien. En dit is belangrik hierdie en dan ook wat op die top van die lys is daar's nou baie tyd wat jy hulle saam is en sy gaan wil praat oor dinge. Sy gaan baie wil praat en jy gaan moet luister. En die rede hoekom jy moet luister is uh, omdat jy haar liefhet soos jy jouself liefhet en as jy praat wil jy almal moet luister. En nou dat sy wil praat, nou wil jy oor ander goeters dink. Ag, as belangrik soos wat jouself belangrik ag en luister na nou wat sy wil sê. Luister aandagtig. So Menine net maak of jy luister nie. Luister. Wysval jy gee om wat sy te sê het. Dan vrouens, die Bybel sê jy moet jou man eerbiedig respekteer in ander woorde. Eerbied en respek is die selde ding en maar ook onderdanig te wees beteken dat jy nie altyd probeer om die laaste woord in te kry nie, dat jy hom dik die geleentheid gee om te lei. En hom moet jy, jy eintlik gee om te wys dat hy 'n man is. Dat jy vir hom sê hoe hoe veilig hy jou laat voel, dat jy vir hom sê hoe belangrik hy in jou lewe vir jou is. Ehm um, respekteer hom voor die kinders. Jy weet jy, elke vrou weet hoe 'n man te verklein neer voor kinders en ander mense. En dit is iets wat moet stop. En dit is die snowball effect wat ons sien in die wêreld. Die vrouens wil hê die mans moet manne wees, maar op dieselfde tyd laat jy dit nie toe nie en verkleineer en hy respekteer en wys hom nie eerbied nie en maar op dieselfde in dieselfde asem wil hê. Die man moet opstaan, 'n man wees en kontrole neem van die huis en kontrole van dit en dat en maar jy wys hom nie die eerbied wat jy moet ehm um, in in die lewe nie. So dit is snowball effect en die rede hoekom mans en vrouens nie dit toepas nie is omdat God nie eerste in hulle lewens is nie. So my raad is begin by die begin. En die begin is kry dinge reg met God. Sit hom eerste plek, hom eerste in jou lewe. Begin van vandag af. Jou huwelik kan verander, jou lewe kan gered word. Jy kan nog smaak hoe goed die huwelik is. Ek is al 22 jaar getroud. Ek het 'n wonderlike huwelik, wonderlike troue. Ehm um, dit het, dit ons werk nog steeds daarin. Ek werk nog steeds aan my huwelik. Dit het, het jare gevat, en jare se werk, maar dit is die moeite werd. Daar is niks beter as om getrou te wees op God se manier nie. Getrou te wees volgens die woord van God. Soos ek sê, hy het ons gemaak en hy weet hoe hy wil dat moet werk. En so, as jy hom respekteer en hom eerste in jou lewe het, dan wil jy hom behaag. En dit is nie dat jy probeer om jou man gelukkig te of jou vrou gelukkig te hou nie, maar jy probeer eerstens God in jou lewe gelukkig te hou. En daarom, daarom luister jy na sy woord en pas sy woord toe. Maar as jy God nie eerste het nie, is daar niks wat jou keer nie is daar niks waarvoor jy leef nie. En as niks wat jy waarvoor jy sê, jy weet, ek wil ek wil reg reg wees met God en dis hoe kom ek die Bybel toepas. Dis ook wat ek my man respekteer en eerbied. Dis ook om ek my vrou liefhet en ek nie bitter teenoor haar raak nie, want ek wil God behaag. En dit is dis die enigste patroon wat werk. Verder gaan jy net jammer wees en die gevolg daarvan moet dra. So kom ons maak dinge reg begin by die begin. Begin eerstens jou hart vir God regkry en sê God, ek het u woord versuim. Jy kan so goddelik probeer uh, voorgee soos wat jy wil in jou lewe, maar op die einde van die dag gaan dit jou byt as jy dit nie toegepas het nie. Christenskap is nie net woord nie, dis daad. Dis woord en daad. So begin leer hoe om die woord toe te pas. En ek gaan praat oor die volgende paar dae oor hoe om die woord toe te pas in ons lewens. Groeter daar sterkte gaan lees Efesiërs 5 22 tot 33 en jy sal sien wat die Bybel sê en nou dan gaan ons volgende keer praat oor dissipline en hoe uh, met kinders wat die Bybel spraak en sê oor hoe ons ons kinders onder beheer kan kry. God se seën, hoop dit help jou bietjie. Daar is baie groot hoop as jy God eers te sit. Totsiens.